Goeiemiddag, dis Donderdag 22 Januarie 2026 en ek kom staan bakkant asseblief. Vra mooi. Kobus het my gister laat weet daar is vir ons 3000 hier van hierdie vierkantige bale op Settlers, daarso by Joost Pretorius. Hy het vir ons geskenk. Sê die bale lê daar, ons moet net kom afhaal en dit kan gaan vir die ouens wat swaar kry daar in die droogte getuisterde gebiede. Nou ons het die voer, maar nou het ons het nou hulp nodig met brandstof. Nou om vir julle 'n idee te gee, trokke kry ons nie altyd nat nie, ons kry hulle gewoonlik droog. Nou as ek kyk na die afstand wat gery moet word, dan kyk ons na so 3000 km heen en weer, miskien bietjie meer. So meeste van die trokke op die pad se brandstofverbruik is so 4 kilos per liter diesel. En jou groter trokke is omtrent dit. Jou ligter trokke, jou 10 ton Hinos en daai is miskien dalk bietjie ligter, maar kom ons werk op 4 kilos per liter. Dit gee vir ons 750 liter diesel wat ons nodig het. Nou teen die huidige prys van diesel is ongeveer so R20, sit ons met 'n tekort van R15 000 wat ons nodig het vir brandstof en ons het julle hulp nodig. Ek het klaar met Chris gepraat. Chris het gesê die probleem is brandstof. So as ons kan brandstof bymekaar kry, asseblief mense, ek gaan vir julle die Bring Hoop bankbesonderhede gaan ek vir julle opsit, dan betaal julle asseblief daarin. As julle kan help, asseblief, ons wil dit regtig waardeer. Daar's boere daar in die Suid en die Oos-Kaap wat werklik waar swaar kry. Burger se trokke hardloop ook mooi en dit is alles ter wille van daai ouens wat swaar kry, daai ouens wat nog nie reën gehad het en daai ouens wat se veld nie droog is nie, dis stof. So asseblief, as jy kan, as jy 'n groep boere is of 'n boerevereniging is wat vir ons 'n paar duisend rand kan neersit, ons sal dit regtig waardeer. Maar ons begin met 'n nodigheid vir R15 000 vir brandstof. Asseblief, ek het vir julle sommetjies gegee, so kom ons vat dit van daar af. Bankbesonderhede is binnekort op die skerm. Dankie. Mooi en geseënde dag vir elkeen van julle en die ouens wat al reeds bydraes gelewer het, moet nog net weer bydraes gaan lewer. Baie dankie. Seën en voorspoed vir julle met julle boerdery. Ek weet dit trek swaar daar buitekant, maar kom ons doen dit. Kom ons doen dit vir ons ouens wat nog nie of nie meer kos vir hulle diere het nie. Baie dankie.